Hartlik goeiemiddag hier vanaf Piet Bosman Park in Potchefstroom. 'n Besige sportnaweek hier in die goeie ou Wes-Transvaal of Noordwes soos ons deesdae bekend staan. Dis Potchefstroom Rugby Club wat gasheer speel vir etlike wedstryde. Die dameswedstryd, dis die Karien Broodryk Vroue Liga, die finaal wat gespeel word hier teen Welkom Rugby Club se dames. Daarna is dit die tweede spanne wat mekaar die stryd gaan aansê en dan ook die eerste span wat teen Matlosana te staan kom in 'n Neser A-liga kragmeting. Nie ver van ons af nie, is dit 'n FNB klassieke uitdagstryd tussen Potch Volkies en Potch Gimmies. Die sport wat al 'n hele week voortduur. Kom ek gee net gou belangrike uitslae vir u daar. Die seuns hokkie het gelyk opgeëindig wat die eerste spanne aanbetref. Wat die tennis aanbetref het Gimmies geseëvier, wat die cricket aanbetref het Volkies geseëvier. Die netbal gisteraand tussen die dames of die meisies onder 19A gelyk opgeëindig, 30 doele elk. En vandag is dit natuurlik die eindstryd wat plaasvind. Volkie se beste kans in etlike jare, nadat Gimmies nou reeds vir 3 jaar in 'n ry 23, 24 en 25 geseëvier het. Tussen 22, 2022 wat Volkies laas met 'n oorwinning kon wegstap. En dan was daar vanoggend 'n 10 km wedloop hier in die dorp. En ja, die old boys, die speel ook teen mekaar. Ondersteuners wat van heinde en verre gekom het. Maar al die aksie, die gaan hier tussen die 4 wit lyne plaasvind by Piet Bosman Park. Hier by De Leeuwkuil, die klaphuis, die skuilplek van 'n Potchefstroom se helde. Maar die oomblik, die behoort aan die dames. Kom ons kyk hoe het Potchefstroom by hierdie finaal uitgekom. Hulle het in die eerste ronde 48-5 teen Impala geseëvier. Daarna die Noordwes Mahikeng kampe 57-0 verneder. Ikageng dames 59-5 en toe in die semifinaal weer teen Ikageng dames 52-12. Dit was die tellings. Potchefstroom se paadjie hier na die finaal, maar hulle het te doen vandag met 'n begeesterde welkomspan. Mojaji Mohalali, Sentle Motaung, Mama Jaji Mohalali in die voorry, Slotte Tandeka Mankutu, Batapelo Chabalala, die lostrio Gina Moya, Chepiso Batelile, Sebabatso Mochudi en dan die skrim skakel Nomvuyo Jumba, loskakel Siseka Matiali, linkervleuel Goitsimang Kabola, binnesenter Lenywe Behe, regter of die buitesenter Tato Rantai, regtervleuel Chireletso Mohono en die heel agter Maki Molomosa. Dis die span van Welkom. Die besoekers. Dankie Nadine van Renen dat jy vir my gereël het dat ek die spanlyste partytjie het en volledige spanlyste het. Dis altyd belangrik. Die span van Potchefstroom, Louise Venter, Elisabeth Tiseko Abrams Diaker, Isago Lesame, die nommer 3 Stit, Lara de Wet, die kaptein, sy het 'n goeie wedstryd verlede week gehad. Nommer 4 Slot, Lenief Piek, nommer 5 Slot, Magafeng Foro, sy is op die 6 flank, Tebogo Tema en Dimpo Dineu Dibate, die 8ste man. Kiara Sala, ook 'n goeie vertoning verlede week, saam met Hesri van Wyk, die skakelpaar. Linkervleuel Sigle Dladla, regtervleuel Marley van Staden, senterpaar ongelukkig Kat Pumani wat nie speel nie. Dis Mafa Jokwane saam met Michelle Boysen, 'n posisionele skuif. Mafa het verlede week 'n flank gespeel en die heel agter Verana van Heerden. Lara wat haar span op die veld lei. Dis die oomblik van waarheid, die oomblik van glorie. Wie gaan die beker lig na 80 minute se drama? Klap rugby, vroue rugby, een van die vinnigste groeiende sportsoorte ter wêreld. Gisteraand netbal uitgesaai. Daar's 20 miljoen mense wat netbal speel wêreldwyd in 70 lande. Dit sal interessant wees om te weet wat die syfers is. Dit is sekerlik nie naaste by vergelykbaar nie, maar vroue rugby, die tel momentum op. Die twee spanne wat 'n mooi netjiese lyn gaan maak, sekerlik die speel van die volkslied, net om 'n bietjie fanfare aan hierdie geleentheid te verleen. Twee gefokuste spanne. Klink nie of die volkslied daar besig is om warm te maak nie. As ek het so hier in die agtergrond beluister, word hande geskit deur die spanbestuure en ek glo sekerlik ook die voorsitter van die Luiperds Vroue Rugby Unie. Spanne wat sterkte toegewens word. Klink hier of die spanliedere gespeel word. Kom ons hoor maar. Al die aksie word aan u gebring deur The Go To Guy Potchefstroom. Quentin en Pieter wat hier is met die tegniese en die beeld, die klankversorging. Myselfers, Gladebek rugby kommentator Okkert van Schalkwyk, om al die aksie tussen die vier lyne te beskryf. Potchefstroom of Potholstroom, soos dit deesdae geliefd hier onder inwoners bekend staan, wat ontpop het as die sporthoofstad van die nuwe Transvaal. In die ou dae was dit die hoofstad van die ou ZR, maar deesdae, dit was die politieke hoofstad destyds. Vandag is dit inderdaad die sporthoofstad hier aan die noorde kant van die Vaal. Dankie manne dat julle vir my elke keer 'n lekker drinkdingetjie gee. Genadewater so tussendeur. Beamptes van die Luiperds Rugby Skeidsregtersvereniging, meneer Dite Boggo wat verlede week geblaas het. Ek sien hy gaan die assistent skeidsregter hier op die een lyn wees, 'n dame skeidsregter. Ek kon ongelukkig nie haar naam kry nie, het navraag probeer doen. Ja, so 'n klein kannetjie wat nou ook eers na die ander kant van die veld toe hardloop. Wedstryd wat begin gaan word deur Welkom. Dit lyk na die Nywe Beheer, die nommer 12. Wat die afskop gaan hanteer. Belangrike fasette. Afskop. Dadelik diep afgeskop. Interessante strategie. Dit kon hulle duur te staan gekom het. Verana van Heerden met die bal in die hand. Sy so die bal veld af. Lenywe Villiers wat die fout maak deur dit so sokkerstyl te probeer keer. Plaas die speler hier agter onder druk. Sy kan in besit betrap word. Dis die heel agter hier. Makkie Molomosa. Maar dan kry Welkom tog die besit terug. Tromp op in die verkeer. Probeer haar reg deur die middel breek. Doen goeie werk. Baie fisiek op die aanval. Gee terug haar vir die stitte. Wat probeer om vorentoe te stoomroller. Desperate verdediging. Vlak verdedigingslyn hier deur die vroue van Potch. Skrim wat gaan plaasvind. Welkom wat die bal kan ingooi. Ja, dis Kat Pumani wat gemis gaan word daar in die middelveld. Sy word egter vervang deur Mafa Jokwane. Ek sien daar staan 'n V agter haar naam, sekerlik vir vice captain. Lekker warm dag hier, die oggend het koel begin. Vanoggend met daardie padwedloop waarvan ek gepraat het, wat ook hier net verby die stadion en Snowflake gehardloop het. Agtste man van Welkom wat nou haar skouers daar insteek, kop insteek, Sebabatso Mochudi. Die bal wat ingegooi kan word deur Nombuya Jumba. Agterlyn hier van Potchefstroom wat lekker in diepte lê. Verana van Heerden, sy staan sommer lekker ver terug as haar moontlike teenaanval geloods word. Sterk skrim. Dis Potchefstroom wat verlede week ook dominant was. Tog weggebreek deur Welkom. Kom weer tevoorskyn met die bal. Lenywe Willie agter die rug van die spelers verby. Daar agter Tato Rantai se rug uitgegee, maar Lenywe wat die bal weer terugkry. Hou die bal mooi lewendig in die kontak. Alhoewel Potchefstroom in hulle gesigte boer, kan hulle daardie balbesit nie afneem nie. Omgekeerde besit nie bewerkstellig nie. Die heel agter wat goeie werk gedoen het, weer eens daar Maki Mokomosa, en dan word die bal sommer hier vlak voor ons oë uitgesool. Dis Welkom wat die aanvanklike druk verwerk het, geabsorbeer het, daardie aanval geneutraliseer het en hierdie lyn sal nie kan plaasvind hier op die middellyn. Ook een van daardie rugby terme wat 'n kommentator dikwels in die moeilikheid laat beland. Daar bestaan nie iets soos 'n halflyn nie. Wat is 'n halflyn? Dis die middellyn van die veld. Bal wat ingegooi kan word deur Diseko Abrams, Elisabeth Abrams, Louise Venter daar voor in die lyn. Bal word gedeflekteer na Dorp se kant toe. Welkom wat toesak op die bal. Tog kry hulle die bal hier van die skrim af. Skeidsregter sê eerste aanslaan het van Potchefstroom af gekom. Ja, Liseko of Louise Venter en Isagole saam met Abrams in die hakerposisie. Hulle is 'n formidabele voorhy. Hulle gaan hulle stempel moet afdruk reeds by hierdie vroeë skrims. Agtste man hier van Welkom wat nie heeltemal gebind is nie. Dis iets wat deesdae ook baie misgekyk word. Dit was altyd baie streng geblaas deur skeidsregters. Daar die agtste man wat dikwels laat bind en partykeer glad nie gebind is nie. Is net soos met die ingooie in die lynstaande wat die haker sommer binne die veld deesdae staan. Sulke klein tegniese punte wat aandag moet geniet. Weggebreek hier agter. Kry die bal ongelukkig nie daar by haar nommer 11, gooi Simanka Bolla uit nie. Bal weer nog steeds binne speelveld. Teruggespeel na Sentle Motaung. Dan kry Potch die bal uit onder groot druk. Welkom wat baie ontwrigtend speel. Vlak verdedigingslyn nou. Vinnig deur die hande daar. Daar was groot druk op Isagule Same. Potchefstroom wat nou 1 meter vorentoe maar 10 meter terug gespeel het. Hulle sal wil wegkom hier uit die rooi sone uit. Verana van Heerden. Dan die skoppie hier veld af. Daar die bal wip so een keer, twee keer. Dan word hy tog beheer deur die nommer 15 Maki Molomosa. Verdedigers van Potchefstroom wat toesak. Strafskop. Die fluitjie wat nie na die regte kant toe val op die stadium vir Potchefstroom nie. Weer op die aanval, eerste duikslag, die is ook 'n belangrike statistiek. Daar is die eerste duikslag gemis. Voorspelers en agterspelers van Welkom wat mooi kombineer, baie lateraal gehardloop. Dan word sy beet gekry daar aan die try, dis die nommer 6 Gina Moya. Kry die bal tog hier op die punte uit. Miskommunikasie tussen die nommer 8 Sebabatso Motsudi en die 11 Goitsimanka Bolla. Hanteerfout op 'n kardinale tyd wat begaan word deur Welkom, want daar kon so hitte te perre gewees het. Besoeke aan die opponent se 22 meter gebied. Dis daar die ander belangrike kernstatistiek of faset van die spel. Daardie besoeke moet omgeskakel word in punte. Aantal besoeke, aantal punte. Dit is 'n belangrike statistiek in die moderne weergawe van die spel. So ja, daar's verskillende fasette waaroor mense boekdele kan gesels of kan skryf. Agter die skrum Verana van Heerden nie noodwendig die afstand gekry wat sy dalk sou wou gehad het nie, maar tog broodnodige verligting. Al is dit net tydelike verligting of daai verligting net vir nou. Ja, nog 'n tweede span wedstryd hierna en dan die eerste span, die trots van Potchefstroom dorp. Vanmiddag 4:15. Lyk my ons wag vir 'n bal. Ja, hier kom tog 'n bal nou van die kant af. Die seun wat nou eers sy tyd vat en haar die bal mooi in sy hande plaas. Nee, meneer Ditebogo wys dat hy 'n bal kan vang. Hy lyk nie net goed met 'n fluitjie in die hand nie. Voor in die lyn, dobberhaap die vingerpunte rond. Weer 'n skrim. Potchefstroom wat hulle stempel sal moet afdruk hier by die skrims. Ja, die span wat se senuwees eerste gaan kalmeer. Daar die vlinders wat nou hier in die maag ronddwaal, dis eindstryd. Hulle het die hele seisoen hiervoor gewerk, hulle wil graag wen. Kiara Sada, skrimskakel. Welkom wat sterk kompeteer. Vinnig deur die hande, Verana wat so byna in besit betrap word en dan stuur sy 'n loopie van stapel. Kloppie verdediging na binne toe. Metersveld wat sy gewen het, maar dis Potchefstroom wat nog steeds onder druk is. Baie skuins gehardloop. Hulle speel sulke krappies en kreefies rugby, so kantwaarts en sywaarts. Kry nie regtig daardie vorentoe momentum nie. Strafskop. Nou kan hulle wegkom hier uit die 22. Daar met die regtervoet, 'n doodsonde in die moderne weergawe om nie die kantlyn te vind van 'n strafskop af nie. Eerste duikslaag wat gemis word. Weer beskikbaar, Welkom wat vinnige fase besit kry. Die lyn mooi reguit gemaak daar deur die nommer 4 Tandeka Mankutu. Nee, dis Welkom wat goed lyk hier in die vroeë fasette. Hulle wil haar die openingssalvo self vier deur die hande van die 7 Tsepiso Matelile. Daar aan die binnekant, daar word gewag deur 'n Goitsimang Bola. Skyfel verdediging, die was in plek. Loskakel Matiali wat die bal daar uitgegee het na die binnekant toe. Groot druk wat nou verwerk moet word. Hulle het spelers aan die buitekant. Dis die nommer 3 wat daar deurbeur. Mama Jaji Moalali. Ja, eerste punte op die bord vir Welkom. Hulle kon nie vir 'n beter begin gevra het nie. Hulle boer nou al 'n geruime rukkie hier in die speelgebied van Potchefstroom. En daar kry hulle die punte. Potchefstroom wat ook 'n rukkie daar gespeel het vroeg in die wedstryd in die gebied van Welkom. Maar Welkom het daardie druk absorbeer en ja, dit vertel die verhaal. Dis die span wat die druk gaan kan verwerk. Skopwerk pale toe. Die is van wesenlike belang. Ek wil net by voorbaat, ons kyk net na hierdie skoppie. Maak geen fout nie, die vlaag skiet omhoog. Die druk die is vierkantig op die skouers van die tuisspan. Welkom het gedoen of het hiernatoe gekom om sake te kom doen. Hulle wil nie onverrigter sake terugkeer nie. Hulle wys hulle intensies duidelik. Ja, ek gaan ongelukkig nie die tweede helfte van hierdie wedstryd kommentaar kan lewer nie. Ek moet myself baie vinnig en baie haastig daar by 'n Potchvolkies uitkry om daardie eerste span wedstryd te beskryf. Maar ons het vir Pieter Conradie hier van Go To Guy. Hy sal so half verslaggewingsstyl vir u probeer om 'n kommentaar te lewer. Die bal wat aangeslaan word. Skrim, ek weet nie of dit is wat Potchefstroom op die stadium sal verkies nie. Hulle sal dalk verkies dat die skeidsregter eerder 'n bietjie voordeel speel, want hulle het nie daardie dominansie hier by die skrims wat hulle graag wil hê nie, of waarin hulle gewoond is nie. Louise Venter, Tiseko Abrams, Isagulesame. Skrimskakel Kiara Sada. Dimpo, Dineo Dibate. Sy het verlede week uitgeblink hier in die agste man posisie. Ja, dis sy wat die bal opraap. Goeie antisipering daar deur my. Moenie weghardloop van haar ondersteuning af nie. Kry nie daardie opskiet aangee uit nie. Moenie aan die bal vasklou nie. Sy kan gestraf word en dis presies wat gebeur. Dis presies wat gebeur. Dit waarvoor ek bevreesd was. Michelle Boysen wat hier teen die lyn kom staan, so ook Verana van Heerden. Onthou, het was 'n strafskop, so dit is nog steeds Welkom wat die besit behou. Weereens het hulle die druk verwerk. Die Neu wat 'n bietjie van haar ondersteuning al weggehardloop het toe sy daar weggebreek het van die skrim af. Al was hy nog 'n speler by die afbreekpunt om die bal te beveilig nie, of die besit te beveilig nie. Gedeflekteer. Dan verloor die Seko Abrams die bal ongelukkig vorentoe. Dis daar die klein foutjies. Dis die klein jakkalsies wat die wingerd verniel. Opgetel hier deur die agste man, sy is 'n gevaarlike speler, Sebabatso Motsudi. Maar nou behoort die skrim ingooi aan Potchefstroom. Is daar 'n plan B? Is daar 'n plan C? Wat is die speler se vermoë om as die wedstrydplan nie werk nie, oor te skakel en veranderinge te maak, die leiding te neem? Weer 'n sterk skrim deur Welkom. Die bal wat uitspat. Sada in die keelgat af. Hier in die hande van die nommer 15. Sy's gevaarlik, Molomosa. Weer eens kom die bal uit na Welkom toe. Spelers wat op mekaar se skouers staan. Matapelo Chabalala. Dan sit die skrimskakel om Vuyo Jumba. Speel hier na die klein kant toe, daar na Mojaji Moalali. Weer beskikbaar. Matapelo Chabalala. Dan word die bal geskop deur Lenay Bewilje. Bal wat gaan uitrol daar by die tydhouers aan die ander kant van die veld. Dis 'n spanningsvolle wedstryd. 7-0. Welkom die die een kans gehad nadat hulle rukkie kamp opgeslaan het hier in die gebied van Potchefstroom dorp. Dis vandag die afsluiting van hulle seisoen. Hierna is dit die provinsiale rugby. Dan word daar oorgeskakel na die Luiperds vroue toe. Verskeie spelers wat ook verteenwoordiging in daardie span het. Weer gedeflekteer na Welkom se kant. Hulle kan die bal nie beheer nie. Dan is daar weer 'n aanslaan. Skeidsregter wat voortspeel. Ja. Dis Potchefstroom dorp op die stadium aan die verkeerde kant van die besluite. Lenay Ververs uit die bal uitgelak. Al die pad terug daar na oorkant toe. Wat gaan hier gebeur? Om kantlyne nie eerbiedig nie. Daardie besluite, die gaan Nomvuya Jumba. Nou gee sy hom uit. Weer vir daardie agste man van haar. Sebabatso Motsudi. Oorvloed balbesit wat Welkom kry. Lenay Verviers. Weer daarna Sebabatso Motsudi. So rol aangee na die nommer 13 wat daar wegbreek. Dit lyk na moeilikheid. Tato Rantai. Rantai wat 'n goeie loop hier ingesit het, weer beskikbaar. Daar in die hande van die loskakel Siseka Matiali. Goeie ondersteunende spel en hy vir Verheer of vir Fiers. Dan gee sy dit daar vir die heel agter Molomosa. Bring die bal uit daar by die nommer 14 vleuel. Hier kan weer punte kom. Goeie lakwerk deur Michelle Boysen. 'n 3 wat stellig gered is daar. Chireletso Mohono wat gevaarlik gelyk het. En die Kalvers in die put, Potchefstroom, die gaan diep moet delf. Is hulle eie tuisveld. Hulle het hulle plek bespreek in hierdie finaal. Jy wil nie hier op jou eie tuisveld met die kous oor die kop van die veld afloop nie. Maar welkom die besoekers wat hier is om te wen. Dis baie duidelik. Skrum daar op die doellyn. Verdedigende skrum, al die druk, die is op Potchefstroom. Welkom wat 'n geweldige sterk skrum het. Hulle staan nie een duim terug vir die dorpenaars nie. Bal wat uitspat, Kiara Sara. Hier deur die hande. Klop die verdediging aan die binnekant, maar dan word sy gelak. Die verrassingselement die is nou weg. Het geleentheid gehad, hulle moet sy bal vinniger deur die hande. Verana van Heerden, uitstekende skoppie, goeie verligting wat sy bring. Baie belangrike verligting. Goeie intensiteit, goeie kontinuïteit. 21 minute in die eerste helfte reeds iets van die verlede. Gedeflekteer. Kiara wat nie haar stempel kan afdruk soos verlede week nie. Moeilike aangee. Hulle is hulle eie grootste vyand, plaas hulle self onder druk. Mooi loopie daar in die middel gewees deur Boysen. Hulle geforseerde aangee. En nou vir daardie hanteerfout en die besit wat afgestaan word. Hier is 'n guldige geleentheid vir Welkom. Dinge wat net nie wil vlot vir Potchefstroom nie. 7-0, hulle moet daardie telbord in toom probeer hou. Welkom, die het al meer geleenthede gehad. Verbroude geleenthede. Lenay Verviers daar in die middelveld, baie gevaarlik. Saam met Tatu Rantai, Tsereletso Mohono en Maki Molomosa, daar die agterste driehoek van Welkom. Potchefstroom wat nou uit daardie vroeë middagslaapie sal moet ontwaak waarin hulle verval het. Hier van die aanvang van hierdie wedstryd af. Hulle kry net nie reg om te dikteer nie. Potchefstroom wat kan ingooi, maar hulle leef swaar met die skrims. Not going their way, soos wat die Engelsman sal sê. En Kiara, die kom vir my baie verboureer daar agter die skrim voort vandag. Sy is verlede week beseer. Weet jy of sy bang is dat sy weer beseer kan raak nie? Maar daar is 'n bietjie huiwering in haar spel vandag. Skeidsregter wat haar hande nou vol het hier om haar die skrum op te stel, baie tyd wat verlore gaan. Beroof die wedstryd van 'n spel met bal in die hand. Nou die ingooi. Kiara wat probeer wegbreek. Wilde aangooi daar na agter toe. Plaas die spelers onder druk. Verana van Heerden so skop aangee. Nee, daar het sy haar span ook nie 'n guns bewys nie. Verboureerde, geforseerde spel. Dis die gevolg van goeie druk wat Welkom toepas. Hulle boer hier in die gesigte van Potts Vroue Dorp. Pottsdorp Vroue. Net begin kalm raak. Dit wat op die oefenveld hierdie week geoefen is en gesê is, bietjie meer klinies raak. Ons het verlede week so 'n goeie kliniese vertoning gesien. Al die aksie aan u gebring deur Go To Guy Potchefstroom met die vergunning van Go To Guy Potchefstroom. Kommentaar deur Okkert Gladeberg van Skalkwyk. Gaan volg ons gerus daar op ons sosiale platforms, waar die aksie ook al is. Ons kan dit vir u beeldsend met lewendige, kleurryke kommentaar in ons pragtige moedertaal Afrikaans. Sada van Wyk wat die bal ook gekry het. Hesri, nie veel van haar gesien vandag nog nie. Vinnig deur die hande. Klou te lank aan haar die bal. Nou probeer hulle reg deur die middel breek. Bal wat mooi teruggeplaas is, kan hulle die besit behou? Ja, dis Kiara wat daar grawe. Louise wat die bal haar uitgegee het in niemandsland. Dan is dit weer Verana wat moet red wat te redde is. Ja, dit gaan maar met rukke en stote. So hortend, om het so te stel, daar die mooi Afrikaanse woordjie te gebruik. Weggebreek weer hier deur Welkom. Loskakel wat mooi hanteer hier, daar is die Seka Matiali. Voorspelers en agterspelers wat goed kombineer. Lenay Verviers wat gaan handjie bysit. Skrimskakel Nomvuyo Jumba. Vinnig deur die hande, heel agter Molobosa. Dan agter die rug van die nommer 13 verby, dis Tato Rantai. Kan Dorp kapitaliseer daarop?